Goeiedag. Ek is Marley en hierdie is deel my stasie 3 van my ONLV taak. Vir stasie 3 gaan ons werk met beweging. Die onderwerp is beweging op bladsy 52 van die KABV vir graad 2's kwartaal 1. Die hulpmiddels vir hierdie onderwerp is heel eenvoudig. Dit gaan 'n lepel wees, 'n eetlepel en 'n balletjie. Dis belangrik vir die balletjie om nie te lig te wees nie, anders gaan hy af van die lepel af waai. Sommige mense gebruik ook aartappels of eiers vir hierdie oefening. Ek het weer eens 'n flitskaart vir die leerders. Die flitskaart wys hoe ek persoonlik die aktiwiteit uitbeeld. Ek dink net weer eens, dit is meer intiem vir die leerders as die juffrou self die aktiwiteit uitbeeld in die flitskaart. Aan die einde van hierdie les gaan die leerders moet kan hulle een hand agter hulle rug te hou met die lepel in hulle ander hand. Dit kan hulle dominante hand wees. Dan gaan hulle op die reguit lyn hak toon moet kan loop. Okay. Ek gaan weer eens vir hierdie video my pa gebruik as voorbeeld. Ek dink nie hy gaan tot die einde van die kegel loop nie, maar ons sal maar sien. So die een leerder begin aan hierdie kant van die kegel. Hy kan net eers lekker reguit op die lyn staan, sit sy hand agter op die rug, maak seker hy het sy balans. Die doel is ook dat hulle reguit vorentoe kan kyk. So dan moet hy nou reguit vorentoe kan kyk. Oeps, en op die lyn loop. As hy hier kom, kan hy net 'n lekker high five vir die maatjie gee en die maatjie kan dan begin loop. Ek dink vir tyd gaan ek nou sê dankie en baie dankie vir pappa se hulp.